Ons is hier op Sannieshof by die proefperseel wat ons elke jaar plant van Pioneer. Dit is 'n multigewasproef. Ons het sonneblom, sojas en mielies hierso wat ons die verskillende kultivars plant. Die plaas is verdiend. Die eienaar is Laurus van Wyk, wat baie loyale Pioneer kliënt is. Ons plant in die afgelope, ek dink 5-6 jaar al, wat ons al hierdie boeredag begin aanbied hierso, en maar die proewe is ons al van 2010 wat ek by Pioneer begin het, is ons al betrokke by proewe by Laurens om die kultivars te toets in die area, hoe hulle doen in die area, en soos ons kan sien die meer koppigheid, basters wat werklik in die area werk wat die aard. Ons nooi boere uit na 'n dag soos die om te kom kyk wat ons verskillende kultivars doen en hoe hulle lyk en hoe hulle sal pas op hulle plaas om vir die boere volhoubare oplossing vir sy mieliepraktyk of vir sy saaipraktyk te kan gee. Die boere kom kyk nie net nuwe kultivars nie, maar hulle kom leer ook. In ons lesings probeer ons die kliënte oor bemesting, oor siektes leer, en dan ons behandel by die mielies wortelontwikkeling, want wortelontwikkeling is net so belangrik om die plant gesond te hou bo, moet die wortels onder moet ook gesond wees. En dan skuif ons na die sonneblom toe, daar het ons ook 'n lesing oor nie die kultivars nie, maar oor sonneblomsiektes en sulke goed. So ons probeer hierdie jaar 'n ander uitkyk. Die grootste bekommernisse in die area is maar droogte. Ons is 'n area wat verbonde is aan reën. Ons reën kom die laaste paar seisoene laat gekom. Laaste seisoen het ons omtrent glad nie reën gehad nie. Vanaf die proewe by Hogekraal begin het in Potchefstroom, het hulle uitsluitlik was die doel om droë weste basters te toets en te teel. As byvoorbeeld in die ooste, ons kyk na laer stande basters, meer koppigheid, goeie wortelontwikkeling om by hierdie droë toestande aan te pas. En ek dink as ons kyk na die laaste 3, 4, 5 jaar, het die basters uitstekend deurgekom wat ideaal geskik is vir die area en vir die toestande hierso. Hierso by ons en veral met die sojas, kyk kliënte na bietjie langer groeiers en hulle soek kultivars wat redelik hoog kan stroop. Dit maak net dat ons bietjie as daar stresstoestande wat die weste gewoonlik droog is, kan hy bietjie die stresstoestande beter hanteer. So as kyk na stabiliteit van basters in nat toestande, goeie reënjare moet hy vir jou baie goeie opbrengs gee, maar hy soek stabiliteit in terme van as dit die dag droog ook is, die droë temperatuur, droë seisoen, wil die boer 'n baie stabiele inkomste hê, opbrengs hê, om ook die jaar sy kostes te kan betaal. So as jy kyk na Pioneer basters, gaan dit oor stabiliteit. As jy kyk na goeie siekteverdraagsaamheid, goeie staanvermoë, goeie wortelontwikkeling, ek bedoel die hele kombinasie gee vir jou goeie opbrengs op 'n van die dag. Ons bied 'n baie groot gediversifiseerde oplossing vir jou met kultivar seleksie. So basies hoe ons 'n oplossing kan bied is, die agent en die landboukundige kom na jou toe of die areabestuurder. Ons kyk na grondtipes, ons kyk na jou grondprofiele en ons beveel 'n kultivar aan vir jou wat die beste gaan werk op jou grond en wat vir jou dan 'n oplossing gaan bied in terme van ROI op die einde van die dag. By die sonneblomme, by ons hoofsaaklik met die sonneblomme gaan ons na Clearfields toe. LP65 se olie is ook baie goed. So sy olie toets 43-44% en hier by ons kry hulle, as hulle dit by Epco lewer, kry hulle 'n premie op olie. As jy kyk na basters, Pioneer is een van die beste keuses wat 'n boer kan gebruik vir sy hele pakkie wat hy die dag aanplant. As jy kyk na stabiliteit, wat die kultivars insit, en dan op 'n effe dag gaan dit oor opbrengs met 'n goeie kwaliteit, en opbrengs is gelyk aan inkomste. Ons kontakbesonderhede is op die webwerf, ons is op Facebook. As hulle nie 'n kontakbron het nie, kan hulle op die webwerf gaan, my kontak, en dan kan ek die regte agent se nommer vir hulle gee.